Hallo Change Agents, het is so lekker om jullie weer te zien. Ik hoop dit gaan baie goed met jullie. Voor in geval jij dat niet laatst week gekyk het nie, ons is op een nieuwe missie. Mission Possible. Voor jullie wat wel gekyk het, kan jullie onthou waar gaan hierdie missie? Ek sien ons daarom een hele paar wat weet. Dit is zodat ons meer soos Jesus kan wees. Ons geheime kode van laas week was liefde doen goed. Ons het geleer dat as ons rarig lief is vir iemand, dat ons het nie net sal sê nie, maar dat ons het ook sal wys. Nou een van die maniere hoe ons liefde vir Jesus kan wys, is om te gee. Onthou om jou tyd, jou talente en ook jou geldjies vir God te gee om vir hom te wys dat jy vir hom lief is. As jy graag jou geldjies wil gee, onthou om vir mama of papa te vra om julle geldjies oor te betaal na die rekening hieronder. Nou ons het 'n bietjie gaan kuier by een van ons eie agente. Agent Merton. En hy het vir ons 'n baie spesiale boodskap. Kom ons luister. Ek het goed. So gaan Merton liefde doen goed. Ek het vir mama 'n persent toe 'n briefie gemaak en 'n persent toe gedraai. Ek is baie lief vir jou mama. Ek hoop jy het 'n lekker dag vandag. Goeie werk, agent Merton! Ek en al die ander Doxedeo Kids, juffrouens en menere, is super trots op jou! Ek hoop al die ander change agents wat kyk, het ook hierdie week Jesus se liefde in aksie gesit. Nou hierdie week kry ons 'n nuwe taak en 'n nuwe geheime kode. Is julle reg vir julle missie? Let's go! Goeiemôre Change Agents en baie welkom terug by Mission Possible hoofkwartiere. Hier by DDK MBLK het ons een groot missie en dit is om te leer hoe om meer soos Jesus te leef. Ek wonder of julle ouens nog kan onthou waarvoor staan DDK MBLK. Kan julle? Well done! Dit is awesome om te sien dat julle so mooi opgelet het verlede week. Hierdie is Doxedeo Kids Mission Possible hoofkwartiere. Verlede week was julle gekies om deel te word van 'n baie spesiale taakspan. Ons glo dat julle sommer baie suksesvol was in julle eerste missie. Is ek reg? Goeie werk! Onthou, elke keer wat jy kies om liefde in aksie te sit, gee jy een tree nader om ons groot doelwit te bereik. Onthou maats, ons groot doelwit is om meer soos Jesus te wees in dit wat ons sê en in dit wat ons doen. Ek wonder nogal of agent Sia dit kon regkry om hierdie week liefde in aksie te sit. Ek dink ons moet hom 'n bietjie bel en hoor hoe suksesvol hy was. Want ek weet julle spesiale agente was baie suksesvol in julle eerste missie. En dan kan ons ook sommer gesels oor hierdie week se nuwe missie. Ek hoop julle is gereed om hom te ontvang. Welkom, ek kyk of ek gou vir Sia aanlyn kan kry. Gee my gou 'n oomblik. Agent Sia, can you hear me? Agent Sia, are you there? Agent Sia? Sjoe, maats, dis baie vreemd. Ek wonder waar agent Sia is.
Hy moes lankal al online gewees het. Ons kan dan nie eindelijk vandag sy missie sonder hom begin nie. Ek wonder waar kan hy wees? Dalk is hy nog besig iewers met een of ander spesiale missie. So ek dink terwyl ons vir hom wag, kom ons warm so lank ons lywe op, sodat ons gereed kan wees vir hierdie nuwe missie wat vir ons wag. En dan gaan ek nou gou weer probeer kyk of ek hom online kan kry. Kom ons worship saam. Regtig jammer. Ek raai eintlik nou so 'n bietjie skaam. Ek verstaan nie wat aan die gang is nie. Agent Sia is nooit laat nie. Hy is een van ons beste agente. Hierdie maak definitief nie sin nie. Ek hoop nie iets het met hom gebeur nie. Ekskuus julle, ek moet gou hierdie antwoord. Goeiemôre kaptein. Nee kaptein, die kinders het nog nie hulle missie ontvang nie. Ek kry nie vir agent Sia in die hande nie. Nee, ek weet. Ja, baie dankie, ek het die eerste deel gekry. Ja, verseker. Goed, nee, ek gaan weer probeer. Ek gaan gou kyk of ek hom in die hande kan kry. Tot ziens, kaptein. Spraak later weer. Over en out. Maats, die kaptein het so lank vir my die eerste gedeelte van ons missie gestuur. Maar ons gaan moed vir agent Sia in die hande kry, want hy die tweede gedeelte. En sonder hom kan ons nou nie eintlik voortgaan nie. So laat ek maar so 'n paar keer probeer en kyk of ek hom in die hande kan kry. Ons gesels nou weer. Totsiens julle. Agency? Agency! Oh! Agency, there you are!
started with today's mission, you know? Hi, it's a bit uncomfortable here. Agent Sia, are you okay? Why don't you just sit down for a while and then take a breath? And then we can tell the kids about today's mission. I don't think it's going to be possible with these bags. They're just so uncomfortable. No, Agent Sia, where on earth did those bags come from? Why don't you just put them down? I don't know even where I got them. I just took them along the way. Let me try. Whoa, that's kind of strange. Do you even know what's in those bags? I don't even know. But I think while I check what's in these bags, our friends can check the special code that I received for this week's mission. Maybe I can figure out why on earth are these bags so heavy? Yeah, okay, let's do that. Friends, let's check out the special code for this week. Hi, vriende. Is julle reg vir vandag se geheime kode? Ons kry hom in die Nuwe Testament in die boek van Efesiërs 4 vers 32. Kom sê dit gou saam met my. In die Nuwe Testament in die boek van Efesiërs 4 vers 32. Wees vriendelik met mekaar en geef mekaar om. Vergewe mekaar soos God julle vergewe het op grond van wat Christus gedoen het. Kom ons doen hom gou weer. In die Nuwe Testament, in die boek van Efesiërs 4 vers 32. Wees eerder vriendelik met mekaar en geef mekaar om. Vergewe mekaar soos God julle vergewe het op grond van wat Christus gedoen het. Herhaal. Haai julle, kan ons gaan gedaai geheime kode weer herhaal? Kom staan en sê hulle weer saam met my. Waar kry ons hom nou weer? In die Nuwe Testament, in die boek Efesiërs 4 vers 32. Wees eerder vriendelik met mekaar en geef mekaar om. Vergewe mekaar soos God julle vergewe het op grond van wat Christus gedoen het. In die Nuwe Testament, Efesiërs 4 vers 32. Wees eerder vriendelik met mekaar en geef mekaar om. Vergewe mekaar soos God julle vergewe het op grond van wat Christus gedoen het. I'm back. I think I finally figured out why these bags were so heavy. For some weird reason, they're full of so many bricks. Like, who puts bricks in a bag? I'm so confused. Who puts bricks in a bag? Whoa, that is very weird, Sia. But it looks like there's something written on those bricks. What does it say? Oh, this one looks like my mother. This one looks like my little sister. And this one, oh, this is the one for my best friend or ex-best friend about a week ago. Why do you say ex-best friend? Huh? Agency, it's a very long story. Basically, I send him a message so that we can have a chat on house party, and he did not even bother to reply. And then I decided to make a cool video on TikTok. He did not even check it or like it and even respond. So yeah, that's why he's now my ex-best friend. That's very bad. Well, did something happen between you and your little sister? I don't want to even mention her at this moment. She made me so angry. She took my tablet, first of all, without my permission, just to go play games. And that very tablet, I use it for my special missions. And she dropped it afterwards. Now, what am I supposed to use? Oh, that's very bad. Wait a minute. I'm starting to see a connection here. The message the captain has sent to me will make this very clear for you. I think, basically, those heavy bags are not so random after all. Agent Z, I think you're losing me there. I don't understand how this connects. Well, let's watch the message I've received from the captain, and let's see if you can make that connection too. This is exactly our special mission for this week.
Hierdie is Jesus, die Seun van God en die Redder van die wêreld. Terwyl Jesus op die aarde was, het hy almal van God se liefde geleer. Hy het mense van hulle siektes genees. Hy het baie wonderwerke gedoen, soos om op die water te loop. Hy het ook mense van die dood gewek. Eendag terwyl Jesus met sy disippels gesels en hulle onderrig, vra Petrus: Jesus, hoeveel keer moet ek iemand vergewe wat teen my gesondig het? 7 keer? Jesus antwoord: Nee, nie 7 keer nie, maar 70 maal 70 keer. Toe vertel Jesus vir hulle 'n gelykenis. Hy sê die koninkryk van die hemele kan vergelyk word met 'n koning wat op 'n dag besluit het om al die geld wat hy aan sy diensknegte geleen het, terug te kry. Terwyl hy daarmee besig was, het 'n dienskneg wat hom 'n miljoen rand geskuld het ingekom. 1 miljoen rand asseblief. Die dienskneg kon hom nie betaal nie en dus het die koning beveel dat hy verkoop word saam met sy familie en al sy besittings en so sy skuld betaal. Wag asseblief, het die dienskneg gesmeek. Wees asseblief geduldig teenoor my en ek sal alles terugbetaal. Die koning het hom bitterlik jammer gekry en besluit om hom te laat gaan en al sy skuld te vergewe. Maar toe die dienskneg daar weggaan, loop hy dadelik na 'n mededienskneg wat hom 'n paar duisend rand geskuld het. Hallo? Kom hier, jy! Hy het hom gegryp en beveel dat hy onmiddellik alles terugbetaal. Wag asseblief, sy mededienskneg het gesmeek vir net 'n bietjie meer tyd. Wees asseblief geduldig teenoor my en ek sal alles terugbetaal. Maar die dienskneg wou nie. Hy het die man laat arresteer en hom tronk toe gestuur tot al sy skuld terugbetaal kon word. Toe van die ander diensknegte sien wat gebeur, was hulle ontsteld. Hulle het na die koning gegaan en hom alles vertel wat gebeur het. Toe het die koning die man wat hy vergewe het laat terugkom en gesê: Jou bose dienskneg, ek het jou geweldige klomp skuld vergewe omdat jy my gesmeek het. Kan jy dan nie genade hê met jou mededienskneg net soos ek, 'n koning, genade kon hê met jou nie? Woedend het die koning die man tronk toe gestuur om gestraf te word tot hy alles kon terugbetaal wat hy geskuld het. Jesus sê: Dit is wat my hemelse Vader sal doen aan jou as jy ook weier om jou broers en susters uit jou hart te vergewe. Are you connecting the dots yet? Oh boy, now I get it. So these are all the people that I've been angry at. Oh. Yes, Sia. It seems like these stones represent things that happened to you recently. And maybe you haven't forgiven those people yet. Remember, when we hold grudges or stay angry at someone, it's like taking stones and putting it in a bag and carrying it with you everywhere you go. You know, sometimes we think we are getting back at someone by staying angry at them, but actually we are the ones suffering under the weight of all of those heavy stones we are carrying around that we call anger and grudges. Oh no, now I understand the special code better. I realize that I haven't been so kind-hearted and forgiving these past few days. I guess that is why our special mission of this week is love forgives others. Agent Sia, you won't be able to be such an effective agent if you keep on carrying those bags with you. I think maybe we should just take some time to get rid of all of those things before we can even continue with this week's mission. Oh, yes, please. I think we need to take all these bags away because now they're crowding my space. They're all over. I think we should sing a song. And while we sing that song, let's ask God to help us to get rid of those stones we are carrying around with us. Because maybe there's someone that we are still angry with. And let's ask God to help us forgive that person. Because remember, friends, we need to forgive others. Because God has forgiven us first. You take all the pieces of my life, put them back together, make it.
choice sometimes, and you forgive me. No one knows me, God, like you. You see who I am, not what I do, and you forgive me. You take all the pieces of my life, put them back together, make it all. Wow, that is so much better. You have no idea how difficult it was for me to try and finish my mission with all those bags weighing on me. But you know what? I realized that we need to show love by forgiving others. Yes, you are so right, Agent Sia. I can just imagine how difficult it must have been for you trying to complete your mission with all of those weights pulling you down. But did you know? That is exactly what happens if we carry unforgiveness in our hearts. It causes us to struggle to complete the mission that Jesus has given us. True. Unforgiveness is like a big weight, and it slows us down in the kingdom of God. I think it's a better idea to rather forgive someone and let go of that grudges, even though that person might have really hurt you. Mm-hmm. I know this is a difficult one, but you know what? We have God on our side. I'm so glad that we have God on our side, because we can go to Him and ask Him to help us forgive others, especially when we don't want to. And next time when somebody hurts me, I will try and remember our special code found in the book of Ephesians 4, verse 32. And it says, "Be kind to one another, tender-hearted, and forgive one another as God in Christ forgave you." Yo, that is such a cool special code. Mm. So friends, our special mission for this week is to be agents of change by yes. forgiving others like God forgave us. Agent Z, I'm so excited to do this week's mission. I'm gonna go right now and call my friend. So can I be excused? Yes, I think that's a very good plan, Agent Sia. Let's put this mission into action. Friends, I think we should also get going. So we will see you again soon, and good luck with all of those missions. Agent Sia, over and out. Over and out. Ek is so bly ons kon van Agent Sia in die hande kry. En dat hy okay is en niks oorgekom het nie. Ai, ek is baie dankbaar ons kon hom help om ontslae te raak van al die swaar goed wat hy so saam met hom rondgedraai het. Ek kan nie dink hoe moeilik sy missies vir hom moes gewees het. Skus julle. Goeiemôre, kaptein. Ja, nie ons het hom in die hande gekry. Nee, hy's okay. Ja. Inteendeel, ek dink eintlik hy's nou beter as voordat ons hom gekry het. Ja. Kaptein, hierdie week se missie is nogal 'n moeilike ene. Ek wonder of die kinders dit regtig verstaan.
Denk jy nie dat ons kan vir professor Plof miskien vra om een of ander illustrasie te doen wat het vir hulle beter sal verduidelik nie? Goed. Ja, baie dankie. Ek sal hulle dadelik laat weet. Reg so. Tot ziens, kaptein. Over and out. Maats, die kaptein gaan gaan met professor Plof reël om vir julle 'n spesiale illustrasie te doen om hierdie week se missie vir julle baie duideliker te maak. Onthou, ons missie is om liefde vir ander te wys deur hulle te vergewe, net soos wat God ons vergewe het. So ek gaan oorgie aan professor Plof, waar hy vir julle iets baie interessant in stoor het. En dan groet ek hier van DDK MPLK se kant af. Mag julle baie suksesvol wees in hierdie week se missie. Dan sien ons julle volgende week weer met 'n nuwe missie vir daardie week. Totsiens Change Agents. Over and out. Dankie dat julle so vinnig gekom het. Ja, ek het 'n wonderlike idee. Ons praat mos vandag oor vergifnis. Nou toe dink ek. Jy weet hierdie papiertjie. Hy is soos al die goedes wat ons teen ander mense hou. Ons vergewe hulle nie. En dan is dit regtig asof ons daar die goed teen iemand anders te hou. En maak nie saak waar hierdie maatjie gaan nie. Ek moet die hele tyd saam gaan en ek is die een wat moeg raak, want ek is die een wat die hele tyd nie vergewe nie. Maar sodra ek op 'n plek kom waar ek Jesus vra om my te help om te vergewe, dan kyk wat gebeur. Ewe skielik is my maatjie vry en ek is vry. Is dit nie wonderlik nie? O, maar weet julle wat? Ek het nog 'n eksperiment gebring. Maar vir hierdie ene gaan julle heel wat nader moet kom, hoor? Want julle moet na hierdie pyltjie kyk deur die glasie. Ja, nou julle sien, as jy nou kyk na hierdie pyltjie deur die glasie, dan wys hy op die oomblik na 'n ongelukkige gesiggie. 'N gesiggie wat wys dat ons het nie vergewe nie en ons is nie vry nie. Maar aan die ander kant is 'n glimlag gesiggie, 'n persoon wat vergewe het en vry is. En as ons Jesus vra om in ons lewens te kom en ons te help om ons maatjies te vergewe, kyk gou-gou wat gebeur. Nou is die gesiggie nie meer ongelukkig nie, want hy het vergewe en hy is vry. So maats, ek hoop julle gaan uit en julle gaan vergewe die mense wat teen julle iets gedoen het. Sjoe julle, Jesus was so goed daarmee om stories te vertel wat ons help om dit beter te verstaan, nê? Nou, hierdie storie wat Jesus vertel het, is so 'n goeie voorbeeld van wat ek en jy baie keer aan mekaar doen, nê? Ons wil hê God moet ons vergewe vir al die goedjies wat ons verkeerd doen. Maar dieselfde tyd as iemand ons seermaak of iets vir ons sê wat ons harte seer maak, dan is ons so kwaad, ons wil nie hulle vergewe nie. En dis mos nie reg nie. Nou God het ons vergewe, omdat hy
so lief is vir ons. En hy wil ook hê dat ons ander sal vergewe, net soos wat hy ons vergewe. Presies soos ons geheime kode ons vandag geleer het. Al doen iemand aspris iets verkeerd, of al maak hulle jou dalk seer, jy het die krag, want nou kan jy kies om hulle te vergewe, omdat God jou eerste vergewe het. Hy het mos vir Jesus gestuur om vir ons sondes te betaal. Wat 'n wonderlike geskenk. Dankie, dankie Jesus. Nou, baie sterkte met julle taak hierdie week. Ek glo in julle. En onthou om vir my julle foto's en julle video's te stuur, asseblief. En om vir my te kom vertel hoe julle julle taak hierdie week voltooi het. En gaan leer jou geheime kode en dan sê jy hom vir my op uit jou kop uit. Is dit reg? Well, tot volgende keer, Change Agents. Wees meer soos Jesus en gaan maak 'n verskil. Oor en uit.